Goeiedag, Merlendale gemeente en vriende. Hierdie week vier ons hemelvaart en ek het gedink ek wil vanmorgen een paar gedagtes met julle deel oor hemelvaart. Nou, om saam met Jesus een pad te loop is nie altyd voorspelbaar nie, maar dit is wel opwindend. Jesus bring sy disciples uit op die berg. Terwyl hulle hier op die berg is, gee hy vir hulle die laaste bevele en ook sekere beloftes. En dan voor hulle oë word hy opgeneem in die hemel in. Hy word weggevoer in die hemel in. In 2020 kan ons die vraag vra, was die hemelvaart werklik nodig? Wat is die waarde van die hemelvaart? Vanmorgen wil ek graag 'n paar redes met julle deel. Hoekom is die hemelvaart belangrik? En seker die, vir my die belangrikste is, die eerste punt is, dat die hemelvaart is 'n teken, daar is lewe na die dood. Wanneer ons fisies sterwe hier op aarde, gaan ons nie net hier wees nie, maar ons word opgeneem en ons word getransformeer in 'n verheerlikte lichaam en ons gaan vir altyd en vir ewig by God woon. Dit is die heel eerste punt. Die hemelvaart beteken, daar is lewe na die dood. Tweede punt is wat ek vanmorgen vir julle wil uitlig is, die hemelvaart beteken dat Jesus het gegaan om vir ons 'n plek voor te berei. Ons lees in Johannes die 14de hoofstuk en ek lees dit vanmorgen vir julle saam. Johannes 14 vers 1 sê, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek vir julle gesê het, ek gaan om vir julle 'n plek voor te berei. En as ek gegaan het en vir julle 'n plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hierdie gedeelte sê vir ons dat Jesus het gegaan om vir ons 'n plek voor te berei. Baie mense vra vir my, Doei, hoe lyk die hemel? Ja, ons kry 'n glimps van hoe lyk die hemel in Openbaring. Maar wat ek vanmôre ken, wat ek vanmôre weet, is ek ken die argitek. Jesus is die argitek van die hemel en hy is die bouer van die hemel. En baie belangrik is, net soos hy gegaan het, kom hy weer terug. Ja, toe hy met die hemelvaart was die disippels miskien verlate. Hulle het verlore gevoel, hulle het verwerp gevoel. Want ewe skielik word Jesus van hulle al weggeneem. Maar hier verskyn die engel aan hulle en sê, net soos hy gegaan het, kom hy weer. Daarom is die hemelvaart nie tot siens nie. Hy kom weer. Dan kom ek by my derde punt. Hemelvaart beteken vir my, Jesus bid vandag vir my. En ek lees vir jy saam in Romeine. Romeine, die 8ste hoofstuk, die 34ste vers, wat sê, wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat aan die regterhand van God is, wat vir ons intree. Moontlik is jy op 'n plek in jou lewe, dat jy voel soos die disippels, verlate, verlore. Moontlik wens jy vanmôre, ek wens iemand wil net vir my bid. Wil ek vir jou vanmôre die versekering gee. Jesus het hemel toe gegaan om vir jou in te tree. Hy is die middelaar. Hy sit aan die regterhand van God. Jy is nie 'n vreemdeling in die hemel nie. Hy ken jou naam. Hy weet, selfs as daar haar van jou hoof afgeval word. En bovenal, hy tree vir jou in. Hy bid vanmôre vir jou in. Geliefdes, die hemelvaart was nodig gewees. Hemelvaart beteken nie tot siens nie. Die hemelvaart beteken, ek kom weer. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. Net soos die vader of die pa in die huis gaan in die oggend om te gaan werk, het ons daai verwagting, hy kom weer terug vanmiddag. En net so, sê die hemelvaart vandag vir ons, Jesus, kom weer. Maranatha, hy kom weer. Vanmôre moet ek vir jou die vraag vra, as bruid van Christus, is jy gereed om saam met hom op die wolke weggevoer te word?
Is jou lewe in orde? Is jy gereed om saam met hom te gaan? Die hemelvaart is nie maar net nog iets wat gebeur het nie. Is 'n belangrike element in die verlossingswerk. Jesus het gegaan. Hy het gegaan om vir ons 'n plek voor te berei. En hy het gegaan om vir jou in te tree. Die Here seën vir jou. Geniet jou dag. Amen.